Goeiemôre, 12 Junie, lesing 36 van die Groot Johannes Evangelie. Ons is in boek 4 en ons is nog besig met Johannes en Zorel. Zorel is 'n taai gees of 'n siel. Hy is nie 'n ouetjie wat maklik opgee nie, maar met die magnetiese slaap sê Yeshua daar nou 'n effense liggie in hom gekom, dat hy nou erkenning het vir sy bose dade wat hy gedoen het, wat hy voorheen nie gehad het nie. Maar dit gaan maar stadig. Ons gaan verder aan die opskrif Johannes gee Zorel advies, hoofstuk 72. Na 'n kort pouse sê Johannes vir Zorel: ek kan nie dadelik ontken dat jy nou met jou verstand dinge gesê het wat stellig nie heeltemal ongegrond is nie. Maar hulle slaan bykans nie of glad nie op jou lewe nie. Want jou siel was self nog altyd ver genoeg ontwikkel om die onegte van die egte te kon onderskei. As 'n siel egter met 'n skerpte, soos wat dit by jou die geval is, daartoe in staat is, dan sien sy ook die verskil tussen die goeie en die bose. En as sy dit kan, sondig sy teen haar eie kennis en haar gewete. Wie egter teen sy kennis en teen sy gewete sondig, kan slegs deur ware berou en boete van die ou vuil van sy sonde gereinig word en in Elohim se guns kom. Dit is vir my 'n baie groot sleutel van sondaars wat ons mee sukkel om 'n reguit pad te begin loop. Eerstens, as jy groot gemaak is waar in 'n omgewing waar jou ma en pa daarom vir jou die verskil tussen reg en verkeerd geleer het. Almal van ons was in die skool. Die skool leer jou wat reg en wat verkeerd is. En meeste van ons was daarom in kerke gewees waar hulle ook vir jou leer wat reg en verkeerd is. Nie dat ek sê hulle evangelie is korrek nie. Dit gaan hier om die verskil tussen reg en verkeerd te verstaan. En die mense het vir jou geleer dat jy mag nie ander mense se goed steel nie. Ons is geleer ons mag nie lieg nie. Ons is geleer ons mag nie moor nie. Dit is alles in die gebooie vervat. Maar mense wat selfs nie eers godsdienstige helde was, se kinders het hierdie inligting gekry. En niemand van ons wat hier sit kan vandag sê ons het nie daai inligting nie, want selfs hier by die Philadelphia Ark, al was jy net 'n rekordtydjie hier, weet jy wat is reg en verkeerd, wat moet jy doen en wat moet jy nie doen nie. En as jy nie berou oor jou verkeerde dinge het nie, en as jy nie boete doen nie, boete beteken regstel, waar jy kan. As daar plekke is waar jy nie kan regstel nie, want weens die mens wat dood is, of die mens wat onbereikbaar is, of die feit dat jy nie die bedrag geld het wat jy moet terugbetaal nie, al daardie dinge het Yeshua vir ons riglyne gegee. Maar hy wil sien dat hierdie hart is jammer oor wat hy gedoen het wat verkeerd was. En dan reinig hy ons van alle vuil. Hy vat al hierdie goed weg. As daar demone en duiwelgeeste ter sprake is, wat jou gedryf het om hierdie goed te doen, partykeer nie eers jou eie skuld nie, maar dit is die genelyn waarin jy gebore is, waar hierdie demone 'n reg verkry het, volgens die wet in Exodus 20, tot in die 3de en die 4de geslag, dan sal hy jou reinig van daai goed, hy sal dit wegvat. Maar hy soek berou, en hy soek dat jy 'n pad vorentoe loop van wat hy vir die prostituut gesê het, toe hy skuld afgeskryf het in die sand. Toe sê hy, gaan heen en sondig nie verder nie. En ons vind dit baie, ouens kom by my, dan moet ons bid, uit sy longe is in sy maien of sy lewer. Maar hy is nie bereid om die goed wat bydra tot daai siekte neer te sit nie. Hulle is nie bereid om die sigarette te los, of die drank te los, of die dwelm nie. Maar verwag genesing. Dit is toch heeltemal
simpel om dit te verwag. En so is dit ook in die gees. As ons verkeerde dinge gedoen het, dan moet ons dit stop. Dis baie keer nie maklik nie. Is meeste van die tyd nie maklik nie. 'n Skinnerbek is verskriklik moeilik te genees. Mense het 'n gees wat in hulle ingaan van skinder. En hulle kan net nie anders nie. As hulle in 'n situasie kom, begin daai lippe sommer self praat. Hy keer, maar hy kan nie keer nie. Hulle moet sleg praat van die ander mens. Dit is 'n gees. En daarvoor moet bevryding kom. Baie keer nou nog, wat 'n mens op pad met die Vader regloop, dan kom die versoeking oor jou, o, daai ou, hy het mos dit en dit gedoen. Nou, hy haal ons goed van hom op 10 jaar terug. Maar hy het dalk berou gehad, en hy is gereinig van daai vuil. Nou kom gooi ons daai vuil kleed weer op sy lyf. So ons maak hom nou eintlik slegter. Ons gooi struikelblokke in sy pad, wat hy lankal oorwin het. En wat sê Vader van die een, weet die een wat deur wie die struikelblokke kom? Dit is so goed dat 'n meelsteen om jou nek gehang word, en jy in die see verdrink word. Daar's baie simboliek daarin. Maar met die meel waarmee jy ander mense maal, en klein wil verklein, dit sal om jou nek gegooi word, en jy sal in die nasies, in die in die wêreldsee verdrink, en jy sal nooit by die geestelike kom nie, want deurdat jy 'n ou vuil kleed probeer gooi het op 'n ander kind, het jy self nou so 'n kleed ontvang, en raak dit vir jou moeilik, om los te kom van dit wat jou pla. Jy het dalk 'n perverse gees in jou, en jy kan dit net nie los nie. En nou raak dit net erger, omdat jy nie ander mense kan uitlos nie. Dit is hoe hierdie dinge werk, en ons moet besef, waarmee ons te doen het in hierdie lewe. Dis nie so maklik nie. Maar as die liefde jou vul, vir al jou medemense, hoe sleg hulle ook al is, moenie hulle oordeel nie. Dan is dit maklik, dan loop die pad, dis mooi, en jy gaan nie goed op jou kry wat jou gaan pla nie. Maar dis ons groot probleem, ons doen dit nie. Vers 2, jy wil en sal 'n beter mens word. Wil jy dit, dan moet jy ook erken, dat jy aan al die erge dade self skuldig was. Nou hoe hy almal anders blameer, en gesê, dis sy ma en pa, en dit is vader self, en dis hierdie ene, en dis daai ene. Hy moes die meisies as slawe verkoop, want hulle het 'n slegte huislewe gehad, hy het hulle eintlik 'n guns gedoen. Als om die skuld van homself weg te vat. Maar as jy dit gedoen het, dan lê dit nou ook in jouself, om in te sien, dat dit nie reg was, om die skuld op 'n ander af te skuif nie. Jy moet die skuld daarenteen by jouself soek, en erken dat dit heeltemal by jouself lê, en daaroor egte berou voel, omdat jy in alle opsigte baie goed besef het, wat die ware en goeie is, maar met jou dade die teenoorgestelde gekies het. Ja, as jy glad geen enkele idee van enige suiwere waarheid, dus van die goeie in jouself sou gevind het nie, jou daarenteen slegs in 'n duister bygeloof bevind het, gestaaf deur jou hele lewenssweer, dan sou jou dade, ook al was dit op sigself voor die regterstoel van die suiwer verstand hoe boos, jou nie as skuld toegereken word nie. Dan sou jy dus net so vry van sonde gewees het, as jou mens geworde tier en rotsblok, onthou julle die vorige lesing. En niemand sou die reg gehad het om vir jou te sê, verbeter jou, kry berou oor jou misdade en doen opregte boete, sodat jy vir die ware Elohim aangenaam kan word. Nou, hier is vir ons 'n les in wat moeilik is om dit uit te voer. Wat maak jy nou met die primitiewe ras, waar kinders van kleins af groot geword het, ons vang die swakkes en dan vreet ons hulle op?
So het hy groot geword. Hoe kan jy hom nou voor 'n regterstoel bring en hom straf, omdat hy mense vreet, omdat hy 'n kannibaal is, want jy het 'n wet wat sê dit mag nie gebeur nie. Ek bedoel, dis nou in die ergste geval, maar daar's baie ander gevalle, waar ons met hierdie primitiewe rasse sit, wat nie reg groot gemaak is nie. Ek weet spesifiek van die Xhosa nasie, maak sy kinders groot, deur hulle te leer om te steel, maar hulle mag nie gevang word nie. So sal hulle om die vuur sit, en dan moet hy die een ou se twaksak, of sy iets, dit of dat steel. As hy uitgevang word, en die ou kom het agter, dan word hy 'n hense pak slaag gegee. En hulle word geleer, dat as jy die wit man besteel, dan is dit nie diefstal nie. Hoe maak jy nou met so 'n ou in 'n opgevoede, ordentlike westerse samelewing? Want hy verstaan dit nie. Dit is goed wat 'n mens maar in ag moet neem in die pad wat 'n mens vorentoe loop. Hoopelik sal Vader hierdie goed onder ons uitvat. Hy het so gesê, hy sê hulle sal die gees van verskrikking ervaar, en die wat nie gaan sterf nie, gaan hardloop tot by die ewenaar. En ons sal dan bevry wees van hierdie verskriklike las. So al hierdie verhale wat ons nou lees elke dag in die nuus van bedrog en diefstal, wat gepleeg word deur lede van die polisie, deur die politieke partye, die ANC en alles. Dis alles deel van hulle opvoeding. Hulle is so groot gemaak, jy moet steel. Ek en jy weet, ons gewete kla ons aan as ons iets steel. Alhoewel die paar mense hier by ons is wie se gewete dit nie eers meer kan doen nie. Maar hy kan nie vir my sê, hy het nie geweet nie. Want min van ons, indien enige, weet ek van, wat opgevoed was, dat jy sekere goed teen jou medemens mag doen, soos wat ons nou die voorbeelde gehad het. So hierdie is baie belangrik vir ons ook vandag. Dit is dat hierdie ou moet berou kry, hierdie Zorel, en ons ook, ons is almal sondaars. Hy is miskien 'n baie erger een, maar ons moet daai ding baie goed besef. Vers 4, dan sou 'n mens jou eers sorgvuldig al die ware moes bybring, as jy dit nou nie gehad het nie. Jou die ware weg moes wys en jou vir 'n tydjie daarop gelei het. As iemand wat in hierdie waarheid volmaak onderrig sou wees, tog weer in sy ou verkeerde wees sou terugval, en net so sleg sou handel as voorheen, sou hy wel sondig, omdat hy dan teen sy vaste oortuiging in sou gehandel het, en sou hy sy gewete in groot onrus gebring het. Die beelde wat jy gebruik deug daarom slegs vir mense, wat net soos die diere nog nooit enige waarheid geken het nie. Maar jy is geen leek in die egte waarheid nie. Jy ken dit daarenteen byna net so goed soos ek dit ken, en jy het dit as sodanig ook al lank geken, en jou gewete het jou ook altyd by elke slegte daad van jou aangekla. Maar jy het weinig aandag daaraan geskenk, en het probeer om dit deur allerlei valse, verstandelike oorwegings te oorstem. Jy het ook altyd berou gevoel as jy iets gedoen het teen jou oortuiging en jou gewete in. Maar tot boetedoening en werklike verbetering het dit by jou tot op hede nog nie gekom nie. Nou weer terug na die geval wat ek genoem het van die primitiewe rasse, die almal weet van wie ek praat. As hulle op skool ouderdom kom, en in die tyd toe ons jong was, en ek net uit die universiteit gekom het, my vrou uit die college uit, en sy het vir hierdie swart kindertjies onderrig gegee. En waar hulle onderrig gekry het toe in 'n behoorlike onderwysstelsel, is die verskil tussen reg en verkeerd elke dag in hulle amper ingeboener. Waar ons was in Noord-Transvaal, was dit die geval. Daai tyd was nog die tyd van pak sla, as jy nie jou dinge reg doen nie.
En so het dan dissipline en 'n skoolgeleerdheid jou nou geen rede meer gegee om te sê, maar ek het nie geweet nie. So daai kan dan nie meer as 'n verskoning gebruik word nie. En wat hulle altyd teen ons sê, hoe sleg dit in apartheid se tyd gegaan het dit werklik nie so gegaan nie. Daar was skool vir almal. Almal kon skool toe gaan en hulle het 'n redelike hoë standaard skolastiese opleiding gekry, wel aangepas vir hulle primitiewe vlak, want hulle is primitiewe wesens. Maar wat vandag aangaan nou, is 'n totale chaotiese gemors, en sal jy ook kry, dat jy nie beter kinders uit sulke skooltoestande gaan kry nie, en dan gaan ons al hierdie dinge kry wat ons nou sien, maar dit is my reg, ek kan jou goed steel, want jy het dit gesteel, dit was myne. En so sit ons maar in hierdie situasie, wat ek baie keer sê, dit sal nooit reg kom nie. Almal praat van ons moet 'n ander regering en 'n ander stelsel kry sodat dinge kan regkom. Die verrotting is te diep. Die verrotting is al so ver by ons die Afrikaner nasie, ingesluip, dat hierdie goed nie gaan regkom nie. Hierdie goed gaan slegs verander deur 'n ingryping van bo. En al wat ek en jy moet nou na streef, is om deur die ingryping van Vader nie in die beskuldigde bank te wees nie. Ons moet ons saak reg hê met hom. As ons sondaars was en ons het groot foute gemaak, berou voor hom toon, vra vir vergifnis en die roede sal oor jou gaan. Soos in Egipte, toe die doodsengel deur Egipte getrek het, het hy die mense wat nie die bloed aan hulle deure gehad het hy die eerstelinge verslaan, doodgemaak, al die eerstgeborenes. Maar wanneer ek en jy die bloed van Yeshua erken, dat dit ons was en reinig van ons ou vuil kleed, en ons onsself beroep daarop, dan is die bloed van Yeshua op jou hartsdeure. En is jy gespaar in hierdie groot oordeel wat nie ver is nie. Ons praat nou nie meer eers van dubbelsyfer jare nie. Ons praat van enkelsyfer jare. Ek weet nie hoe lank nie. Ek is nie 'n profeet nie. In elk geval sê die Bybel, julle sal die dag en die uur nie weet nie. Maar ons weet is naby. Vers 5. Elohim, die meester, het jou daarom nou in groot ellende laat beland. Nou het jy niks. Onthou, alles het hy in daai verbrande stad verloor. Ook jou voormalige kollega in die slawehandel het jou in die steek gelaat en bevind hom nou al in Europa, waar hy sy aansienlike winste verteer. Jy staan nou hier naak en soek hulp. Dit sal jy ook kry, maar jy moet jou eers waardig maak, deur self vrywillig die alleen ware en goeie in jou daaglikse lewe te begin toepas. Dan sal jy ook waaragtig geholpe word, sowel vir die tydelike as die ewige. En hier is die sleutel. Ons moet onsself waardig maak, deur self vrywillig die ware en die goeie in ons daaglikse lewe te doen. Niemand gaan jou dwing om dit te doen nie. As jy wil sleg bly, dan sal jy sleg bly. Maar as jy self sê, maar ek wil nie meer so wees nie, ek wil nie meer hierdie goed doen nie, en jy begin so 'n pad te loop, dan is jy nie net vir die tydelike lewe tot by die doodsbed verseker van Yeshua se hulp en sy liefde nie, maar ook in die hiernamaals. Dis al wat jy moet doen. Dis niks anders nie. Hy sê nie hier, jy moet nou onmiddellik begin kerk toe gaan nie. Hy sê nie hier, jy moet onmiddellik begin tiendes betaal vir die kerk nie. Hy sê, jy moet net die goeie doen. En die goeie is die woorde wat hy gesê het, wat alles opsom in die geloof wat ons beoefen. Doen aan andere wat jy graag aan jouself gedoen wil hê.
Dit is die wet van die hele Bybel. Dit is Joshua se leer in een sin gekompakteer. Ek het al gedink om so groot bord op te sit iewers. Doen aan ander wat jy graag aan jouself gedoen wil hê. Jy wil nie by 'n wasbak kom en hier's 'n ou se baardstoppels wat daarin vassit nie. So moet dit nie los vir 'n ander ou nie. En so is daar baie ander goed, praktiese redes wat ons hier kan beoefen, wat dan deel is van ons begin self ons daaglikse lewe te verbeter. Ons dink heeltyd aan ander mense, nie net aan onsself nie. Dit is die kern van die naaste liefde wet. Bly jy in jou dade egter by dit waarvan ons beide weet dat dit foutief en sleg is, dan sal jy jou lewe lank ellendig bly. Hoe dit daarna in die hiernamaals sal uitsien, waar daar na die aflegging van die liggaam 'n rein lewe sal volg, dit kan jou eie suiwer verstand jou goed duidelik maak, as jy bedink dat hierdie tydelike lewe die saad is, en die lewe in die hiernamaals is die vrug. Dis nogal 'n mooi vergelyking. Jou lewe wat jy hier beoefen, is die saad vir die lewe nadat jy dood is, en in die ander lewe opstaan. Nou ja, as jy dorings en dussels saai, gaan jy vye en druiwe maai? Nee. Saai jy 'n edel goeie saad in die grond van jou eie lewenstuin, dan sal jy ook edel vrugte oes. Stop jy egter dussel en doringsade in die grond van jou lewenstuin, dan sal jy eendag ook oes wat jy nou gesaai het. Want jy sal ook goed weet, dat aan dussels geen vye, en aan dorings geen druiwe groei nie. Kyk, ek het jou nou nie geoordeel nie, maar jou maar net getoon, wat jy hierna moet doen, en my woord oordeel nie hard oor jou nie, en my manier van praat was sag. Neem my woorde ter harte, dan staan ek as vriend met my lewe daarvoor in, dat jy beslis nooit in der ewigheid berou daaroor sal hê nie. En dit sê hierdie woorde ook nou vir ons wat ek gelees het, vir elkeen. Dis 'n waarborg. Dis 'n waarborg vir die ewige lewe. Dis 'n waarborg vir die hiernamaals, soos wat ons dit geleer het, in die hemel te wees. Hoekom gaan soek ons altyd ander goed wat ons moet weet, sodat ons in die hemel kan kom? Almal vra, almal is die mekaar, terwyl dit so eenvoudig is. Hierdie hoofstuk is vir ons, hier vandag, 2000 jaar later, net so 'n goeie les. Dit is wat hy van ons verwag. Berou hê oor ons verkeerde dade, en 'n wil wat ons opwek in onsself om nou die regte pad te loop. Om nie meer dit te doen waaraan ek skuldig was nie. Hoofstuk 73, die sug na kennis en die sug na genot. Hoofstuk 73, nou Zorel sê nou, aha, op die manier kan daar met my gepraat word. Dit klink eg menslik, en ek sal my alle moeite troos om dit te doen wat jy my as mens, maar nie as regter nie, sal sê. Beste vriend, ek ken myself nou presies. My binneste lewenskern skyn nou nie juist die slegste te wees nie, maar my buitekant is oor die algemeen sleg. As dit moontlik sou wees om hierdie liggaam met sy slegte siele aanhangsels heeltemal uit te trek en die inwendige lewenskern met 'n beter vleismassa te omhul, dan sou ek 'n prima mens gewees het. Maar met my huidige liggaamsgesteldheid is niks aan te vang nie. Ek is nou natuurlik nie meer so erge booswig soos wat ek dit was nie, maar my vlees is nooit te vertrou nie. Dit bly tog merkwaardig dat al my dade, ook al lyk hulle hoe boosaardig, buite my wil gebeur. En ek word daar steeds asof toevallig by die hare bygesleep. En wat ek eintlik wou, is die teendeel wat gebeur, of van wat gebeur. Hoe gebeur dit?
Johannes sê nou vir hom, ja, kyk, die wil van die mens is tweevoudig. Enerzijds het die wil 'n trek of voertou van die kennis van die waarheid, wat altyd nogal swak is, en dan 'n trektou van die sinnelike wêreld met haar verlokkende eise, wat deur allerlei gewoontes baie sterk en kragtig geword het. As die wêreld jou 'n aantreklike happie voorhou, met die moontlikheid om dit sonder baie moeite te bemagtig, dan begin die sterktou dadelik aan die wilsimpulse van die hart te trek. As daar dan tegelijkertyd ook getrek word deur die minder sterktou van die kennis van die waarheid, dan het dit weinig of geen uitwerking nie, omdat van oudsher af die sterke nog altyd die swakke oorwin het. En hierdie is 'n stryd in elkeen van ons, het daai twee toue wat trek, en die skrif verduidelik dit ook as twee bome wat in die tuin van Eden staan. Die boom van die ewige lewe en die boom van die kennis van goed en kwaad, of suiwer en besoedel. En laasgenoemde boom is die boom wat jou en my altyd trek na die wêreldse dinge. Alle wêreldse dinge is nie boos nie, is nie sleg so dat jy dit herken nie. Dit is hoekom daai kennisboom kennis is van die goeie en die slegte. En dan laat ons verlei daardeur en mislei, en ons verstand sê vir ons, ja, maar ek moet nou hierdie geld vat, want dan kan ek net beter lewe, en ek kan beter vir mense sorg, en so aan. Hoeveel keer het ek nie gehoor nie, oom, as ek die lotto wen, dan gee ek julle R1 miljoen. Dit ten spyte van die feit dat die woord sê, ons mag nie dobbel. Maar nou sis hy sy gewete met so 'n argument. Nou ja, ek het nog nooit iemand gekry wat ooit, al het hy dit gewen, ooit daai belofte nagekom het nie. Ek het dit nog nooit gesien nie. Ons gaan verder by vers 3. 'n Wil wat iets tot stand wil bring, moet vasbeslote en ernstig optree en vir niks bang wees nie. Met stoïsynse onverskilligheid moet hy alle wêreldse voordele volkome koud laat, en selfs ten koste van sy liggaamlike liggaam moet hy die verligte weg van die waarheid bly volg. Dan het die andersins so swakke waarheidsliefde sterk en kragtig geword, en het dit die pure wêreldse wil van die gevoel en die genot volledig onderwerp. Dit gaan uiteindelik selfs heeltemal oor in die lig van die waarheidsliefde, en dan het die mens in homself uiteindelik een geword, wat van die grootste belang is vir die innerlike vervolmaking van die onsterflike wese van die mens. Nou daai woord wat ons nou gelees is, stoïsynse onverskilligheid, is nie 'n begrip wat ons eintlik ken nie, maar 'n stoïsyn is iemand wat op aarde leef en niks van die wêreld pla nie. Hulle leef, jy kry hierdie stoïsyne eintlik veral in Japan. Hy kan nie deur enige kos, lekker drankies, gemaklike lewe verlei word nie. Hy lewe 'n harde lewe, hy's altyd honger, hy's altyd dors, en hy sê dis hoe dit moet wees om sterk te bly. Nou sê hy, ons moet daai tipe van krag moet ons in onsself opwek, en dit is nie deur self honger te ly of iets nie, maar om ons medemens ten koste van ons gemak te help. Dis wat dit sê, is dat jy 'n bietjie moet aan ander mense dink, en ander mense iets gun, as net aan jouself alles. Want as jy in denke, vers 4, en in jouself nie een kan word nie, hoe kan jy dan sê, ek het die waarheid in al haar diepte en volheid onderskei, terwyl jy in jouself nog volkome verdeel is, en dus vir jouself niks anders is as 'n pure leuen nie. Die leuen is egter vergeleke met die waarheid niks nie, soos wat die donkerste nag niks is vergeleke met die helder ligte dag nie. So 'n nag ken geen lig nie,
En die mens wat in homself 'n leuen is, kan geen helder ligte waarheid onderskei nie. En daarom is by alle wêreldse mense, wat nog vol innerlike tweespalt is, die trek en voertou van die waarheidsliefde so swak, dat dit reeds met die geringste teenoorgestelde trekkie, deur wêreldse genot buite spel gesit word, en dus oorwin word. En dit noem ons in die algemene taal as versoekings. En versoekings kom baie na ons toe. En ek dink ek praat vir mense wat aan iets verslaaf was, of dit nou dwelms of drank is. Dit is asof die duiwel altyd mense na jou toe bring wat nou wil saam met jou hierdie ding doen waarvan jy nou genees is. En daai versoeking is nou, hang dit van jou af, gaan jy toegee of gaan jy die waarheidsliefde se tou laat trek aan daai versoeking in jou hart wegtrek van dit af. En vir daai mense gaan verby, ek stel nie belang in julle goed nie. Dit is maar wat ons elke dag ervaar. En dieselfde as iemand by jou kom sit en nou 'n lekker sappige brokkie skindernuus bring, gaan jy nou saam skinder en sê, ja, daai ou is so, ek weet van nog goed van daai man. En dan sit ons nog sterkies by. Dan het die waarheidsliefde se tou nie aan jou hart getrek nie. Jy het nou saam gegaan, jy het nog altyd hierdie skindergees in jou gehad en jy laat jou weer mislei. Terwyl ons daarvan praat, 'n baie goeie teenvoeter vir so 'n skinderbek is, of gewoonlik is dit 'n groep van hulle wat so lekker sit en skinder, sê, hoorie, ja, hierdie ou wat julle nou van praat, soos wat dit klink, is nie so 'n goeie mens nie. Kom ons bid nou vir hom, kom ons vat hande, dan bid ons vir hom, in plaas van om verder oor hom te skinder. En dan gaan jy voor en jy bid, dat die Vader hom sal versterk in sy sonde, en dat hy die krag kan kry om dit te staan. En ek sê vir jou, jy sal dit 1 keer, miskien 2 keer doen, en niemand skinder weer in jou omgewing nie. 'n Skinderbek bid nie vir iemand wat hy van skinder nie, hou nie daarvan nie. Hierdie ou wil hy afbreek. As die waarheidsliefde, vers 5, by die mense deur die drang na wêreldse genot vir altyd oorwin en onderdruk is, sodat daardeur ook 'n soort eenheid in die duisternis van die innerlike mens ingetree, dan het die mens geestelik gesterf en is sodoende in homself verdoemde. Hy kan vir ewig geen lig weer kry nie, behalwe deur die vuur van sy growwe materie, wanneer dit onder die druk van die begeertes ontvlam het. Maar die materie van die siel is baie meer vashoudend as die van die liggaam, en daar is 'n baie kragtige vuur voor nodig, om alle materie van die siel te verteer en te vernietig. So as jy die waarheid heeltyd afgewys het en verwerp het, dan raak jy so sterk met die materie verbind, dat dit feitelik onmoontlik is om dit te doen. Die enigste moontlikheid dalk is 'n groot oordeel, 'n algemene oordeel oor die wêreld of oor die gebied waarin jy is, of 'n oordeel persoonlik dat jy dan op 'n siekbed beland en jy nie meer in staat is om daai geil begeertes wat jy gehad het te kan uitvoer nie. Of dit is 'n siekte wat jou nou verteer het, of jy het so swak geword dat jy nie eers meer eintlik kan opstaan nie. Dit is alles deel van Vader se medisyne vir die siel, wat nie 'n wil kan opwek om reg te lewe nie. Omdat 'n siel haar egter so 'n buitengewoon pynlike loutering nie uit die liefde tot die waarheid of tot die lig sal laat welgeval nie, maar haar uit ou genot en duistere heersig daaraan soos 'n Proteus sal poog om te onttrek. Nou 'n Proteus wat hy hier gebruik is 'n seegod in die Griekse godeleer, want hierdie ou is 'n heiden, hy weet presies wat is 'n Proteus, wat kan voorspel en allerhande vorme kan aanneem, of dit word genoem
of gebruik vir 'n onbestendige persoon. Hy's baie los en vas. Jy kan nie ons ou mense sê, jy kan nie jou hoed op hom hang nie. Daarom is 'n mens wat in hierdie wêreld in homself een geword het in sy lewensnag, ook so goed as vir ewig verlore. Dit is nadat jy die kanse gehad het om reg en verkeerd te onderskei. Jy is dit geleer, jy het 'n gewete, maar jy het teen jou gewete ingehandel en jy het willens en wetens die bose gekies. Dan is dit vir ewig verlore. Slegs die mens wat deur sy energieke, verligte wil van die waarheidsliefde, die wêreldse wil van die genotsig, heeltemal oorwin het, en so in die lig en in alle waarheid in homself 'n eenheid gevorm het, is daardeur heeltemal lig en waarheid en dus ook die lewe self. Daarvoor is egter, soos wat ek jou al vroeër gesê het, 'n waaragtige stoïsynse selfverloning nodig, maar nie die hoogmoedige verloning van julle Diogenes, nog 'n Griekse god, wat hom meer en hoër geag het as 'n koning Alexander, wat van goud geblink het, maar die nederige van 'n Henog, 'n Abraham, 'n Isak en 'n Jakob. Dit is wat ons nou moet streef, nederigheid. As jy dit kan bereik, dan sal jy in die tydelike en vir ewig gered wees. Kan jy dit egter nie, en nie uit jou eie krag van die waarheidsliefde nie, dan is dit gedaan met jou, en dan kan jy nog aan daardie kant gehelp word. Ek is egter van mening dat jy deur jouself daartoe in staat is, want aan insig en kennis ontbreek dit jou nie. Wat sê jou innerlike gevoel nou daaroor? Einde van hierdie hoofstuk, wat vir ons vreeslik baie lesse in opgesluit het, wat ons maar vandag ernstig kan opneem. Het is interessant dat hy van die waarheidsliefde praat. Onthou, hierdie ou is 'n heiden en hy het nog nie die waarheid nie. Vir hom is waarheid 2 en 2 is 4, onthou julle nog. En hy ontken enige geestelike aspek van die mens, wel hy is nou besig om stadig te verander. En die waarheidsliefde is die liefde is waarheid wat vanuit die goddelike liefde van Yeshua ontstaan. En wat 'n liefde is vir Vader, die ware enige Elohim, wat hy nou nie ken nie, en dan die liefde vir die medemens. Dit is die ewige waarheidsliefde. Waarheid wat nie uit die liefde kom nie, is nie waarheid nie, al is dit waarheid. Baie keer dink ons verkondig waarheid, maar daar is nie liefde aan verbonde nie, of dit nie ontspring uit die liefde nie. Dit is nie reg nie. Die woord waarheidsliefde is vir my 'n mooi begrip, wat ons kan vashou in hierdie dag. Baie dankie.